Hy is een van die gesigte van AfriForum en jy sien hom gereeld op die nuus of met 'n megafoon op die straat. Dit is Ernst Roets. Ernst, jy sit vandag in die ander stoel. Baie welkom hier by Kontek. Dankie, Alexa. Goed, so ons ken Ernst, die publieke figuur, maar mens sien bitter min van jou wie jy persoonlik ken. So ek ken jou natuurlik as 'n baie groot familieman en 'n saggeaarde persoon. Maar as ons nou vir jou 'n paar harde vrae moet vra soos wie is die grootste rassis in Suid-Afrika? Die grootste rassis in Suid-Afrika. Die grootste rassis in Suid-Afrika dink ek is Andile Mtama van Black First Land First. En hoekom sê jy so? Ek dink in terme van die tipe uitsprake wat hy maak en die ironie daarvan natuurlik is die groot platform wat hy kry. Die feit dat hy die hele tyd genooi word om in die media te praat oor al hierdie tipe goed. Dit is asof daar 'n totale carte blanche is dat sy organisasie, die tipe uitsprake wat hulle maak is net van so aard, dit is jy kan nie eens jou indink dat 'n wit persoon daai tipe goed sal maak nie. Ja, jy kry wit mense wat rassisties is, wat vreeslike goed sê en dit moet veroordeel word, maar ek kan nie dink aan 'n voorbeeld buiten miskien nou in die vroeë 90's van 'n wit persoon wat daai tipe goed kwytgeraak het wat Andile vandag kwytraak nie. Of byvoorbeeld alle wit mense is kriminele en wit mense moet tronk toe gestuur word en verbeel jy nou 'n wit persoon sê alle swart mense is kriminele en hy sê dit in 'n TV-ateljee en dan is daar die narratief is een van ja, ons moet miskien verstaan hoekom hy so sê en daar's meriete in wat hy sê en kom ons debatteer dit. So dit kan terug na die dubbele standaarde toe, maar ek dink hy is die grootste rassis. Jy praat baie gereeld oor dubbele standaarde, natuurlik, in jou feiteblaai as ons jou nou geleer ken het. Maar hoekom dink jy bestaan daar hierdie dubbele standaarde? Ek dink daar's 'n paar redes daarvoor. Ek dink een van die redes is die geskiedenis van Suid-Afrika. Maar dis meer as bloot die geskiedenis, dit is ook die manier hoe daardie geskiedenis vertolk word. So dis die narratief eintlik. Ek dink dit is 'n probleem veral, ek dink is oor die wêreld 'n probleem, maar veral in Suid-Afrika. Daar's 'n bepaalde narratief wat baie gewild is en inligting wat nie strook met daardie narratief nie, word gewoonlik baie min gepubliseer en die narratief is een van wit mense is boos, wit mense het hier aangekom en 'n klomp bose goed gedoen, wit mense is oortreders en swart mense is slagoffers. En daarom sien ons byvoorbeeld dat wanneer daar misdaad is, daar was byvoorbeeld nou baie onlangs 'n storie in die nuus van swart persone in 'n township wat beskuldig is daarvan dat hulle iets gesteel het en hulle was gevang en hulle was aangerand deur ander swart mense en hulle was in 'n watergat gegooi en hulle was daar gelos vir dood. En dit is 'n verskriklike storie en dit was in die media, maar dis baie soortgelyk aan die Coffin case geval. Baie soortgelyk in terme van die feite van wat daar gebeur het. Maar dit word nie so opgehef nie. Ek het net een artikel daaroor gesien in 'n Afrikaanse koerant. Daar's nie so groot ophef daarvan gemaak nie, maar dis nie deel van die narratief nie. Die narratief is dis wit mense wat sulke goed aan swart mense doen. En ons het dit ook in ons navorsing al gesien dat wanneer daar nuus is wat met die narratief strook, dan word dit soos die Coffin case of soos 'n bepaalde interpretasie van wat in Kolini gebeur het, soos daai tipe goed, dan word dit vreeslik groot opgeblaas en wanneer iets nie met die narratief strook nie, dan word dit onder die mat gevee of dit word so in die verbygaan genoem. Ja, so jy sê die narratief, met ander woorde die media. Ons verwys gereeld na die media. Ek dink is bietjie wyeer as die media. Ek dink daar's baie goeie mense in die media, wat baie moeite doen om behoorlik te rapporteer. Is daar joernaliste wat van jou hou, Ernst? Ja, some of my friends are journalists. Nee, ek dink die probleem is wyeer as dit. En ek het nou die dag 'n baie eerlike gesprek met 'n joernalis hieroor gehad, 'n Engelse joernalis wat vir my gesê het dat deel van hulle probleem is hulle moet kliks kry op hulle stories. So hulle wil goed skryf wat populêr is en om te kyk wat populêr is, kyk hulle wat sê mense op sosiale media, hulle kyk wat trend en wat is kwessies waaroor mense baie praat. En dit is eenvoudig so die probleem is bietjie wyeer as die media. Vat byvoorbeeld hierdie twee voorbeelde wat ek genoem het, hierdie bekende doodskus insident teenoor hierdie ou wat in 'n watergat gegooi het. Dis altyd ewe erg. Maar wanneer dit 'n wit persoon is wat die oortreder is, dan is dis iets waar daar baie meer gegons word op sosiale media en dan sal media dit gebruik as 'n aanduiding dat hulle meer daaroor moet skryf. Kom ons gesels 'n bietjie oor iets heeltemal anders en iets wat jy ook al gedebatteer het op televisie, op die nuus, is die Swart Maandag voorval.
En die aandag was die hele tyd geskuif weg van plaasmoorde af, maar met aandag gefokus op die ou landsvlag. Nou, sou jy sê, as ons nou die vraag heeltemal anders stel, dat mense wat wel die landsvlag in hulle huise of so ophang, nostalgies is oor apartheid? Ek dink daar's baie min mense in hierdie land, baie min, kom ons maak dit nog nouer. Ek dink daar's min Afrikaners, baie min wat sal wil terugkeer na apartheid. Ek dink daar is baie kritiek en baie geldige kritiek op die huidige bedeling. En daar's natuurlik baie kritiek op apartheid. Ek dink min mense wil regtig teruggaan. Ek dink vir party mense is dit 'n verkeerdelik, in my opinie, 'n simbool van hulle identiteit. Party mense sien die ou vlag, die oranje, blanje, blou of die Unie-vlag, en hulle beskou dit as dit verteenwoordig Afrikanerskap. Ek dink dis verkeerd. En dan sit hulle die vlag iewers op in hulle huis om nou te wys hulle is trots daarop. En ek dink dit is een perspektief, en ek dink ook dis in 'n manier dit 'n vorm van protes geword, dat mense weet dit ontstel mense en dan swaai hulle dit as prins, of hulle gebruik die vlag om mense te ontstel. Ek het nie, en ek het dit al gesê en bietjie kritiek gekry daaroor, ek persoonlik het nie 'n reuse lojaliteit teenoor die ou vlag, om dit nou maar so te noem, of die Unie-vlag of die Republieksvlag. Nie. Ek het byvoorbeeld, ek dink meer waardering vir die vierkleur, omdat dit uit 'n ander milieu uitkom. Ek dink baie mense dink die vierkleur is die oranje, blanje, blou. Dis nie, dis twee verskillende vlae. Ek dink nie dis 'n terughinkering na apartheid toe nie. Ek dink meer is 'n vorm van, soos ek gesê het, ek dink is 'n, in my opinie, 'n verkeerde uitdrukking van identiteit. En in sekere opsigte dink ek dis 'n vorm van protes. Ek beskou nie die oranje, blanje, blou of die Unie-vlag as 'n kultuurvlag nie. Dis vir my 'n politieke vlag. Dis 'n vlag van 'n bepaalde politieke bedeling. Ek beskou die vierkleur as 'n kultuurvlag. En mense kan nou miskien daaroor 'n debat voer, maar dis die vlag waaronder daar geveg is teen Engeland in die Vryheidsoorlog. Natuurlik, Flip Buys het die vierkleur het ongelukkige brandewynvlek opgekry oor die manier hoe hy gebruik word vandag gebruik is deur die AWB byvoorbeeld, die ouens hy is die vierkleur en dan sit hulle en drink brandewyn onder die vlag en die tipe goed. So daar's 'n bepaalde stigma aan beide die vlae, ook aan die vierkleur. Maar as mens vir 'n oomblik die stigma wegneem, het ek persoonlik 'n groter agting vir die vierkleur as vir die ou landsvlag. So jy sou sê dat iemand wat byvoorbeeld in apartheid groot geword het en dan nou die vierkleur sien as want hulle ken nou nie die kultuur agter dit nie. Mense kan verstaan dat hulle dan in die gesig gevat sal wees en daar is hierdie narratief wat hulle sê mense hinker terug en wil nie hulle identiteit vind binne 'n nuwe Suid-Afrika nie. Ja, en 'n mens moet die balans handhaaf. Mens moet die narratief aanspreek in soverre as wat dit 'n probleem is of in soverre as wat dit 'n wapen is. En ek dink die narratief word in baie opsigte 'n wapen. Dit word gebruik as 'n wapen om teen minderhede te diskrimineer of om byvoorbeeld te regverdig dat kwessies nie Afrikaans as 'n taal van onderrig mag hê nie. So in daardie opsig moet 'n mens dit aanspreek, maar 'n mens moet ook sensitief wees om dit nie op so 'n manier aan te spreek dat jy die negatiewe stereotypes versterk nie of dat jy die morele hoëgrond verloor nie. En ek dink natuurlik Afriforum se standpunt is daar's plek vir die ou vlag, daar's plek vir die vierkleur om goed as jy goed gaan begin verban, dan beweeg jy op gevaarlike terrein, maar ek dink ook 'n mens moet mooi dink, takties dink, wat bereik jy daardeur as jy byvoorbeeld 'n protesaksie het of jy daag op by 'n protesaksie met 'n vierkleur of met 'n ou landsvlag of met 'n AWB vlag of jy weet een van hierdie, nie dat ek sê daai drie vlae is noodwendig dieselfde of staan vir dieselfde nie, maar die vraag is wat bereik jy daardeur? En ek dink dis iets wat Afrikaners nou baie beter in is as sê net maar 10 of 20 jaar terug, maar ek dink is nog steeds 'n uitdaging dat mense sal vinnig dink oor wat jou kwaad maak en jy sal vinnig 'n teenreaksie daarop ontwikkel, jy sal vinnig iets sê of iets doen in reaksie op iets wat jou kwaad maak, maar mense moet net dink jou reaksie op dit waaroor jy kwaad is, maak dit jou saak sterker of swakker. So byvoorbeeld is jy kwaad oor rasisme en nou reageer jy daarop deur self rassisties te wees, dan doen jy eintlik die saak meer skade. Dit sou beter gewees om eerder niks te doen nie. As ons kyk na, jy skryf 'n boek oor plaasmoorde. En as jy nou, ek weet dit is nou nie heeltemal akkuraat nie, maar as jy 'n voorspelling kan maak en in 10 jaar van nou af kan sien hoe Suid-Afrika se plaasmoorde sal lyk, wat sal jy dink? Ek dink nie daar's enige aanduiding op die kort termyn dat plaasmoorde gaan afneem nie. Of plaasaanvalle gaan afneem nie. Die afgelope 6 jaar het dit gestyg, elke jaar omtrent. Ek dink dit was 2 jaar wat dit dieselfde gebly het en toe styg dit weer.
En dit lyk asof die stygings ook vinniger word. So as mens ten minste net na die neiging kyk, dink ek dit gaan erger word. Nou is die vraag, en dis daai Frans Cronje praat van die vlinder effek of die butterfly effek, dat daar kan iets kleins gebeur wat 'n groot impak het, wat mens nie kan voorsien nie. Daar kan iets gebeur wat maak dat plaasmoorde eweskielik baie meer is. Daar kan iets gebeur wat maak dat dit baie minder is. Ek dink die belangrikste wat ons kan doen is om ons veldtog reg te beplan. En ons veldtog staan op twee bene, so dis die politieke veldtog in aanhalingstekens. Met ander woorde, ons sit druk op die regering en ons doen bewusmaking en ons praat met joernaliste en daai tipe goed. En dan die selfdoen veldtog wat betref veiligheidsnetwerke wat ons stig en mense organiseer en radionetwerke op die been kry en ons het nou 'n beheerkamer hier waar ons op 'n nasionale vlak met al hierdie netwerke kontak maak. Ek dink as 'n mens, ek hoop dat die positiewe vlinder effek kan wees, dat dit 'n domino effek kan skep, dat mense baie meer aktief by hulle eie veiligheid betrokke raak. En ons sien daar waar mense dit doen, is daar 'n afname in plaasaanvalle, maar ek dink as ons ons lot bloot aan die owerhede oorlaat, is daar nie regtig rede om te kan sê dat dit gaan afneem nie. Ek dink as ons wag vir die ANC of vir wie ook al die regering is om die probleem op te los, gaan dit net vererger. Op 'n ligter noot, jy het so 'n verskriklike uitdagende werk, tipe 'n area waarin jy werk. Wat gee jou hoop om op te staan in die oggend en laat te werk en jy het 3 seentjies by die huis en dis 'n besige lewe? Wat gee vir jou dryfkrag? Wel, ek dink dit is waarskynlik my 3 seentjies. Ja, ek het nie toe ek gaan studeer het nie toe Afriforum nog nie bestaan nie, so ek het nie geweet dat wat ek nou doen is 'n opsie eers vir 'n loopbaan nie. So ek het regtig gaan studeer en gedink ek gaan 'n advokaat word en hierdie het maar so half oor my pad gekom, maar ek dink wat ek geniet van my werk en wat ons doen by Afriforum, nie net ek alleen nie, is ons is baie roepingsgedrewe. Ons glo, ons is Christene, ons glo dat jy op aarde is met 'n bepaalde doel en jy het 'n roeping. Daar's iets wat jy moet doen of bereik met jou lewe. En ek glo dat dit my roeping is, om ten minste my lewe hieraan te wy aan hierdie saak waaroor ek so sterk voel. En dis uitputtend en dit is baie keer demotiverend, dis baie keer verskriklik opwindend, baie keer baie bevredigend as mens sekere goed bereik. Maar ek dink dis die groot verskil en ek dink dis 'n groot rede hoekom Afriforum so suksesvol is. Jy voel nie dis nie 'n 8 tot 5 tipe werk waar jy opstaan, jy gaan doen jou werk, jy kom huis toe nie. Mens werk maar op naweke, ek seker baie mense doen dit. Mens werk maar na ure, ek seker baie mense doen dit, maar daai werk voel nie altyd soos 'n werk nie. Dit voel asof jy doen dit want jy bereik iets. Jy doen dit want jy veg vir 'n sekere saak en jy doen iets en jy glo en dat jy op daai manier ook 'n verskil kan maak. Dankie Ernst. Dit was Ernst Roets, my mede-konteksaanbieder. Kyk uit vir die volgende episode.